Ook al dood, prys die naam van die Here. Moeder sit die hand op haar en sê Jesus, ons gort haar. Jesus sê, kai si mamare. Jesus sê, ne kakate. Kayuna kai ne kwana skodira saumana. Prys die naam van die Here. Dit sal so wees. Halleluja. Prys die naam van die Here. Amen. Want daar is krag op die tong. Amen. Ah, die woord van God het krag. En hy sê sy woord sal nie leeg terugkeer nie. Prys die Amen. naam van die Here. So Amen. soos wat jy glo, so sal dit wees. Amen. Almal Praise my die naam. geliefdes. So kom ons, ek wil nou afrond, prys die naam van die Here. Kom ons weet dat daar geen verhouding tussen die duisternis en die lig is nie. En dat daar geen verhouding tussen Satan en God is nie. Prys die naam van die Here. En dat daar krag op die tong is. Amen. Jy kan voorspoed spreek, jy kan teenspoed spreek. Dit kom uit dieselfde tong. Agre, die kaiting gesille lam sa goeie noag. Maar dit wat ons spreek, so moet dit wees. Amen. Ja. Want as 'n moeder so gaan kwaad raak. Kyk wat die keiser en hy gaan. Wanneer die dogter hier op hy tienerskap is, nee, maar op die computer oor die man hy prys die naam van die Here. Dan sal is die moeder so hartseer dat sy sê, "Ai nee, Arisa die," dan sal sy soos 'n hond wees. Prys die naam van die Here. Ah, Want jy het gespreek. want jy het gesê nee, Arisa die. Nee. Prys die naam van die Here. Hoekom het jy nie God gegee nie? Nee. Dan sê Jesus sê, "Nen kom aros nera urima chausa." Ah. Kyk. Kyk. Prys die naam van die Here. En God van vrede en liefde sal dit vir u gee. Want dit is u begeerte. Prys die naam van die Here. Amen. Mag die woord van God wat vanmôre uitgegaan het, elkeen ryklik seën. Mag die vrede van God wat alle verstande te bowe gaan, ons harte en sinne bewaar in Christus Jesus. Amen. Amen. Praise die naam.